Mijn naam is Maki. Saki. Draki. Dis reg, jullie het mooi gehoor. Maki, Saki, Draki. Dit is E plus K. Dit is ek. Ek gaan vir julle help om te leer lees. Ons gaan 'n bietjie kyk na klanke, woorde en ja, dan ook natuurlik sinne. Ek is mal oor nuwe avonture en om plekke te ontdek. Kom saam met my op 'n leesavontuur. Kom ek stel julle voor aan my familie. Hier is ek. Papa. Mama. Tom. Dot. Baba. Oupa. En ouma. Julle sal nog agterkom, my hele familie is dol oor lees en hulle wil julle ook graag help. Kom ons gaan stap deur die woud en leer van al die klanke van die alfabet. Ek is mal oor die woud. Dis so rustig. En hier in die woud kruip daar baie klanke weg. Herhaal die klanke agter my aan. A. Je.
V. X. Y. Z. Dit was daarom maar een heerlijke avontuur om deur die woud te stap. Ek dink dit is tyd dat ons 'n bietjie see toe gaan. Sjoe, maar die see is vandag daarom maar prachtig mooi. Ons gaan heerlijk lees. Lees achter my aan. Ba. Be. Be. Bo. Be. Kyk vir my, kan julle my sien? Da. De. De. Do. De. Nou is ek daar maar lekker diep in die water. Va. Ve. Ve. Vo. Ve. Saam met 'n goudgeel visie. Ga. Ge. Ge. Go. Ge. Ek raak so 'n bietjie benoud vir hierdie haai. Ha. E. H. O. H. Dis nou vir jou 'n oulike plat visie. Hy gaan ons lekker leer lees. Ja. Je. Je. Jo. Ja. Kyk, ek loer deur die kamervenster. Ka. Ke. Ke. Ko. Ko. Kyk hoe skyn die lig op hierdie jellyvis. La. Le. Le. Lo. Le. Ek hou so baie van meerminne. Ma. Me. Me. Mo. Me. Ek dink ek het vir Nemo gevind. Na. Ne. Ne. No. Ne. Ek waggel bietjie saam met die pikkewyn. Pa. Pe. Pe. Po. Hierdie vis lyk vir my so bietjie soos die queen van Engeland. Kwa. Kwe. Kwe. Kwa. Kwa. Kyk nou net so 'n dierbare rop. Ra. Re. Re. Ro. R. Kyk net die mooi son oor die oseaan. Sa. Se. Se.
Zo. Ze. Ek tel 5 pote. Ta. Te. Te. To. Te. Kom ons vertoef 'n bietjie in hierdie tonnel. Fa. Fe. Fe. Fo. Fe. 'N wit walvis. Va. Ve. Ve. Vo. Ve. Hierdie jellyvis het 'n permanente ekstraal. Ksa. Ksen. Ksen. Kso. Kse. 'N regte, egte sebravis. Za. Ze. Ze. Zo. Ze. Dit was vir my 'n heerlike avontuur by die see. Maar ek weet nie van julle nie, ek kry nou so 'n bietjie warm van al die hardloop op die sand en speel in die water. Ek dink dit is tyd om bietjie te gaan waar dit ijskoud is. Ons is besig om 'n sneeuw engeltjie te maak. Maar ek dink ons moet nou ophou speel en 'n bietjie regte egte woorde lees. Kom ons pak hulle uit in die sneeuw en lees die woorde. Ah, woorde. Kat. Man. Sal. Kan. Val. E woorde. Res. Ken. Mes. Vel. Net. Lees 'n bietjie die woorde. Fin. Rit. Sif. Min. Sin. En nou vir die o woorde. Vol. Som. Rot. Mot. Lok. Die laaste rykie, die o woorde. Ruk. Kul. Rus. Vol. Bus. Mooi so, maats. Ooh, dit is darem al van my so lekker om hier in die sneeu te baljaar. Ek rus sommer 'n bietjie op sneeuwman se arms. Lees saam met my hierdie sigwoorde.
Dit is woorde wat ons baie sien. Ons sien hierdie woorde omtrent in elke sin en daarom noem ons dit sigwoorde. Hierdie sigwoorde kry betekenis, soos wat dit in 'n sin geplaas word. Jy sal beter verstaan as jy later self die sinne kan lees. Hulle beteken nie eintlik iets op hulle eie nie. Behalwe natuurlik die woordjie ek. Want dit is mos nou ek maakie saakie draakie. Lees die woorde agter my aan. Dit het hy hier sy en die is 'n daar en my gunsteling woord van almal is kan, want jy kan alles as jy hard werk. Kom ons gaan lees 'n paar sinne. Dit het tyd geword om hierdie sigwoorde in sinne te plaas. Ons gaan die sinne woord vir woord lees. Sodoende gaan jy mooi kan sien dat woorde sinne maak. Ons gaan 'n bietjie in Londen, Engeland se strate rondwandel en die sinne hardop lees. Hier is ek, maakie saakie draakie. Sinne begin altyd met 'n hoofletter en eindig met 'n punt. Dit is. Dit is ek. Ek dink julle is al 'n bietjie moeg van my stem. Kom ons kry bietjie my familie om julle te help om die volgende sinne te lees. Papa. Hier. Hier is. Hier is papa. Mama. Daar. Daar is. Daar is mama. Sprei julle vlerke en vlieg saam met my na Parys toe. Daar waar my seun maakie saakie draakie op die oomblik is. Ai, hy is daar maar vol avonture. Ek al weer maakie saakie draakie. Ons gaan nou 'n paar langer sinne lees en hulle nie so baie herhaal nie, want jy raak al hoe slimmer. Hier gaan ons. Jou juffrou kan ook die klank heeltemal sag sit, sodat jy op jou eie hierdie sinne kan lees. Of jy kan dit in jou eie leesboekie lees. Dit is ek. Hier is ek. Daar is ek. Ek kan lees. Ek lees 'n boek.
So ja, nou weet jy ook, hoe lyk dit by die Eiffeltoring? My papa gaan nou vir jou 'n paar sinne leer. Papa. Dit is papa. Hier is papa. Daar is papa. Papa kan lees. Papa lees 'n boek. Dit was daarom nou lekker om te lees by die Eiffeltoring en een van die standbeelde, 'n geskiedkundige plek. Mama. Dit is mama. Hier is mama. Daar is mama. Mama kan lees. Mama lees 'n boek. Dis vir my so lekker om in die tuine te wandel met die pragtigste blomme. Dot. Dit is Dot. Hier is Dot. Daar is Dot. Dot kan lees. Dot lees 'n boek. Ek is so lief daarvoor om te vaar op die Seine rivier hier in Parys. Dit is vir my die heerlikste ding. Ek kan my boek saamvat en rustig ontspan en al my sinne elke dag inoefen. Tom. Dit is Tom. Hier is Tom. Daar is Tom. Tom kan lees. Tom lees 'n boek. Hier by die Sacré-Cœur, hoog op die boonste toppie van Parys, leer ons baie moeilike sinne lees. Of dink julle dit is nie te moeilik nie? Baba. Dit is Baba. Hier is Baba. Daar is Baba. Baba kan nie lees nie. Baba kou 'n boek.
Ek is maar nog een bietjie klein, maar ek weet, as ek hard leer en herhaal wat my juffrou vir my leer, gaan ek baie slim word en vinnig al die nuwe klanke en woorde en ook sinne kan lees. Ek moet net nie te veel hier ronddwaal tussen al die kunstenaars nie, want dit is vir my so lekker om te verf. Oupa. Dit is oupa. Hier is oupa. Daar is oupa. Oupa kan lees. Oupa lees 'n boek. Ek kon nou nie tot heel bo in die Notre Dame se torings klim nie. Daarvoor is my bene darem maar heeltemal te oud hoor. Maar wat ek wel kan doen is ek kan rustig sit en my lees oefen. Hier binne in hierdie groot kathedraal. Ouma. Dit is ouma. Hier is ouma. Daar is ouma. Ouma kan lees. Ouma lees 'n boek. Ai, ek bly daar maar 'n romantiese persoon in my hart. Hier by die Louvre Museum kan ek vir ure lank sit en dink aan myn oupa se dae wat ons nog vinnig deur die parke kon loop. Gelukkig kan ek nou rustig my boek sit en lees terwyl ek na al die mooi plekke hier in Parys kyk. Wat 'n voorreg. Ai, kyk, hier is Maakie Saakie Traakie ook weer hier by my. Ek is so bly. Oumas kan so trots wees op hulle klein kinders. Hallo, ouma. Joh, dit was darem nou 'n vreeslike groot avontuur. Ons het Londen toe gegaan, Parys toe gegaan. Ons was selfs in die sneeu en in die seewater. Maar beste van alles is dat ons sinne hard geoefen het. Dankie ouma en my hele familie dat julle my so mooi gehelp het. Aanhou lees maats, elke dag hardop lees. Ons gaan mekaar gauw weer sien. Tot sien!